Goeiedag vrienden, baie welkom bij jullie eediens in die reeks Jesus ruik na. Vandaag gaan ons kijken hoe Jesus na sweet en stof geruik het. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die woord kan open. Spreek daardeur tot ons harte en tot ons gedagtes en help ons om Jesus te zien. In Jesus' naam, amen. Daar is min goed in die lewe wat een mens se kop so skoon kan maak, soos om te stap. In ons moderne, vinnige wereld het ons die wonder van stap tot een groot mate verloor. Om een voet voor die ander voet te sit, stadig maar seker vorentoe toe te beweeg, om uiteindelik by ons bestemming te kom. Vandag spring ons in een kar en ons ry vinnig daar waar ons heen wil gaan. Maar stap vat tyd. Dit vat lang om deur die methode van stap van punt A na punt B te gaan. Dit is inspannend. Dit maak een mens moeg. Dit put een mens uit. En toch op een vreemde manier is stap ook bekoorend. Dit daag een mens se kragte uit en dit skep die geleentheid vir een mens om te denken aan dinge waarin jy nooit voorheen sal denken nie, om regtig diep en intens te denken oor die lewe. Het laat my denken aan die geleentheid wat ek in my gesin gehad het om in Namibië in die Brandberg te gaan stap. En soos as dier die kloof daar die droë rivier loop gestap het op pad na die rotstekeninge van die wit vrou van die Brandberg, het een van my seuns begin moeg raak. Dis vreemd hoe twee seuns uit dieselfde huishouding uit so kan verskil. Een van hulle het vooruit gehardloop, vol energie, hy is baie lief vir stap, hy is lief vir die buitelewe. Maar die ander een het net gaan sê, ek kan nie meer nie. En ek het hom aangemoedig, kom, een treekie nog, een treekie nog, een treekie nog. Maar uiteindelik moes ek en hy onder een groot rots wat oorgehang het agterbly, terwyl die rest van die familie en vriende verder gegaan het, om die wit vrou van die Brandberg te gaan kyk. Die stap in die hittige Namibiese woestynson was net te veel vir hom. In antieke tye, in bybelse tye, was die primêre manier van reis dan met jou voete. Mense het honderde kilometers op hulle voete afgelê en hulle het nie dier stapstewels wat die mense enkels en voetsole beskerm gehad nie, maar het eenvoudige leersandale gedra. En net so het Jesus ook. Daar word gereken deur 'n konservatiewe skatting dat die afstand wat Jesus afgelê het op aarde gebaseer op wat die evangelie sê ten minste 5000 kilometers was. Die werklikheid is dat dit waarskynlik meer as dubbel dit was wat hy gestap het. Jesus het geken van ver stap. Terwyl die hittige Midde-Ooste son die woestynwêreld van Palestina geskroei het, het Jesus die omgewings van Judea en Galilea platgeloop. In die evangelieverhale is Jesus konstant op reis ergens heen. Van dorp tot dorp stap hy, en soms word hy aanvaar en ander kere jaag hulle hom weg, maar Jesus hou aan stap met 'n missie, met 'n sending. In Johannes 4, lees ons van een so sending. En sommer by die intrapslag sal ons agterkom dat hier is iets aan die gang. En hy het Judea verlaat en weer na Galilea gegaan en hy moes deur Samaria gaan. Hy moes deur Samaria gaan. Die Grieks impliseer dat het vir hom noodsaaklik was om deur Samaria te gaan. Hierdie sinnetjie sou die Joodse leser van die boek Johannes dadelik ongemaklik gelos het. Want jy sien die Jode die gebied van Samaria met alles in hulle probeer vermy. Die konflik tussen die Jode en die Samaritane het al 'n paar honderd jaar tevore begin. Die Samaritane het hulle ontstaan as 'n volk gehad in die vermenging van Israeliete met heidense volke tydens die Assiriese ballingskap. En volgens die Jode was hierdie Samaritane dus basters wat verwerp was deur God. En hulle het enige kontak vermy met hulle. Die kontak met 'n Samaritaan sou 'n Jood onrein los. Maar daar was een probleem. Samaria het tussen die twee Joodse provinsies gelê, met Galilea in die noorde en Judea in die suide.
En wanneer die Jode dus moest reizen tussen die twee provincies, zou die kortste werkbare pad dier Samaria wees. En hoewel sommige Jode wel hierdie route gevolg het, zou die meeste Jode eerder die ompad geneem het, al het dit bykans 'n hele dag by hulle reis bygevoeg. Hulle sou die Jordaan kruis hier aan die onderkant van Judea, om Samaria loop en weer aan die bokant in Galilea ingaan. Dis een baie vreemde ding vir Johannes om te sê, Jesus moes deur Samaria gaan. Moes hy daardeur gaan, omdat daar nie 'n ander pad was nie? Nee, duidelik nie, want die meeste Jode het hierdie pad nie eers as 'n opsie beskou nie. Dalk moes Jesus deur Samaria gaan, want hy het 'n afspraak gehad, waarvan net hy geweet het. Ons lees dan verder in Johannes 4 vers 6. En die fontein van Jakob was daar, en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit, en dit was omtrent die 6de uur. Ten hierdie tyd was Jesus waarschijnlijk al 6 ure van die dag op sy voete. Die 6de uur was middagtyd. Volgens Joodse berekening was die 6de uur van die dag, ons Romeinse 12 uur, die middag. Hierdie tyd van die dag was die son op sy warmste. En die hitte in daardie deel van die wêreld is werklik iets ekstreem. Ons vind dan vir Jesus na 'n baie ver stap, moeg en uitgeput. Waarskynlik papnat gesweet en vol stof, daar waar hy neerval langs die put van Jakob. Die disippels is na die dorpie 'n entjie verder om te gaan kos koop. Maar Jesus kom soek die koelte van die oase op langs die put van Jakob. Hy was moeg en uitgeput en waarskynlik gedehydreer. En Jesus, hier waar hy lafenis soek, ruik na sweet en stof. Dis hier waar hy haar ontmoet. Miskien was sy al die tyd die rede dat hy tot hier gekom het. 'N Samaritaanse vrou wat op die hitte van die dag, die mees onwaarskynlikste tyd, kom om water te kom skep. Normaalweg sou die vrouens van die dorp in die vroeë oggend gekom het, terwyl dit nog koel was om hulle water vir die dag te kom skep. Maar hierdie vrou kom juis doelbewus op hierdie tyd, wat die middagson op sy velste brand, want sy weet sy sal alleen wees by die put. Weg van die veroordelende kyke van ander vrouens, weg van die agter die hand gefluister en geskinder van vrouens wat dalk eens op 'n tyd haar vriendinne was. Dis hier waar die twee moeë reisigers mekaar ontmoet. Die Joodse rabbi na 'n lang dag se stap op die stowwerige paaie van Palestina, moeg en nat gesweet. En die Samaritaanse vrou net so moeg van die lewenspad wat sy moes loop. Vodde, vol van die lewe, se sweet en stof, wat net aan haar bly kleef. Twee reisigers, albei op soek na net 'n bietjie lafenis. En wanneer die vreemde man moeg, vol stof en sweet, haar vir water vra, herken sy hom dadelik as 'n Joodse man. Kom aan, wat's die kans dat 'n Joodse man vir haar, 'n Samaritaanse vrou, 'n hond in hulle oë, sal water vra? Dit was alom bekend dat selfs die eet- en drinkgery van die Samaritane deur die Jode gesien was as onrein. En hierdie man moes seker dood van die dors wees, as hy bereid was om vir haar water uit 'n Samaritaanse kruik te vra. Hoe vra jy, wat 'n Jood is, vir my water? Sy antwoord was nog meer skokkend. Wil jy nie eerder die water hê wat ek vir jou wil gee nie? Jesus sien 'n dorstigheid in hierdie vrou raak, 'n dorstigheid in haar siel, en hy bied aan om haar dorst te les met water wat haar vir altyd sal hidreer. Maar hierdie vrou en Jesus praat by mekaar verby. Hoe sou hy tog vir haar kan water gee? Hy het dan nou net vir haar water gevra en hy het nie eers sy eie skepding nie. En watse water is dit tog wat 'n mens wat 'n mens kan drink wat jou dors vir ewig sal wegvat?
Hier is die put wat voorvader Jacob zelf gegrouw het. Hoe kan enige iemand, vooral nog een Jood, vir haar wil kom voorgee dat hij beter water het as wat Jacob vir hulle gegee het? Typisch aan Jesus kom hy uit die bloute met een versoek wat die hele dynamika van die gesprek zou verander. Gaan roep jou man. Vinnig was haar antwoord, ek het nie een nie. En dit was veronderstel om die gesprek daar en dan te smoor, te stop, en enige verdere persoonlijke vraag uit te skakel, want sy sien nie kans om oor haarself te praat nie, maar Jesus is nog nie klaar nie. Sonder die harde toon van veroordeling wat hierdie vrou so goed ken, sê hy vir haar, ek weet jy het nie een nie, want jy het al 5 gehad, en die een wat jy nou het, is ook nie jou eie man nie. In daar die een sinnetjie ontbloot Jesus die stikkendheid van een gebroken egbreekster. En wat ook al die besonderhede en details van haar geschiedenis was, dit weet ek nie. Maar het is baie duidelik dat haar levenspad haar een moe reisiger in hierdie wereld gemaakt. Duidelijk dat die stof en die zweet van verwerping en seer en misbruik en verkeerde keuses en sonde aan haar bly kleef het. Hierdie vrou was moeg, sy was vodde en sy was dors vir net 'n bietjie hoop. Typisch aan die mens wanneer ons geconfronteer word met ongemaklike persoonlike onderwerpe. Verander sy baie vinnig die trant van die gesprek. Ek kom achter, jy is een profeet. So kom ons praat eerder oor godsdienst. Julle Jode reken mos dat een mens moet daar in die tempel in Jerusalem gaan aanbid, maar weet jy dat die beste plek om te aanbid eintlik hier op die Samaritaanse heilige berg is? Weereens wys Jesus sy besonderse karakter. Wanneer hy die vrou nie afjak met een, hoekom verander jy die onderwerp nie? Nee, hy gaan saam met haar. Hy sê, okay, as jy oor godsdienst wil praat, kom ons praat daaroor. En ons lees, Jesus sê vir haar, vrou, glo my. Daar kom 'n uur wanneer jy nie op hierdie berg, en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Julle aanbid wat julle nie weet nie, ons aanbid wat ons weet, want die saligheid is uit die Jode. Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid moet in gees en waarheid aanbid. Die vrou sê vir hom, ek weet dat die Messias kom. Hy wat Christus genoem word, en wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Jesus sê vir haar, miskien is die beste vorm van aanbidding die type wat nog op pad is. En dit gaan nie in Jerusalem gesentreerd wees nie. Dit gaan ook nie hier by julle Samaritane op die berg wees nie. Die ware aanbidding wat sal kom en wat so pas gekom het, gebeur in gees en in waarheid. Dit sal wees waar die aanbidder self is. Dit sal dieper strek as op 'n plek in die wêreld, 'n plek in 'n stad of op 'n berg. Dit sal 'n hartsaanbidding wees. En hierdie gedagte vir haar is amper te veel om in te neem, en is asof sy vir hom wil sê, ek verstaan nie mooi nie. Maar as die Messias kom, sal hy ons alles vertel van hoe hierdie dinge van hieraf gaan werk. En is dan wat Jesus haar antwoord, dit is ek wat met jou spreek. Dis ek wat met jou praat. Die een vir wie julle allemaal, die Jode, die Samaritane so lang wag. Dit is ek. Dit is ek, die Messias. Dis ek, die verwagte een. Dis ek, moeg, vol stof, wat ryk soos sweet na 'n lang dagse stap. Die een wat vir moe lewensreisigers stikkend gestap oor die klippaaie van die lewe water van lafenis bring. Dit is ek, Jesus, wat hier by die put van Jacob sit, wat so sweet en stof ruik. Dit is ek, die Joodse man, wat vir 'n Samaritaanse vrou water vra. Dit is ek, die Messias, wat vir jou, my kind, water aanbied. Hierdie ontmoeting met die moe, sweterige, stowwerige vreemdeling, wat van Judea afkom, verander 'n Samaritaanse egbreekster se lewe vir altyd. Ons lees nêrens dat sy vir hom wel die water gegee het om sy dorst te les nie.
Maar Jezus geeft vir haar water. En nooit weer, ten spijte van die moeilijke paaie, zou die siele dors haar kom oorval nie. Want zij het hom gevind, die Christus, die Messias. Ons lees dat zij haar waterkruik net daar gelos het, en dat zij voor allemaal gaan vertel het, en dat hulle ook gekom het, om te kom sien. Wat een onwaarschijnlijke einde aan die verhaal, dat hierdie eens verwerpte, beskinderde, stikkende mens, vol van die lewese stof en zweet, sy getuienis van een man wat haar ken, een hele dorpse mense na Jesus toe bring, na een man toe bring, wat so zweet en stof lyk. Ek wil vir ons een video wys uit die reeks The Chosen. En ek besef dat het een kunstenaarsvoorstelling is, en dat een groot deel van wat hier afspeel, kunstenaarsvryheid bevat, en fiksie is. Maar het laat my toch daar die prentjie sien, van wat daar die dag, by die put van Jakob gebeur het. Give me a drink. Did you hear me? That's bad, huh? What? You, a Jew, ask for a drink from me, a Samaritan, and a woman. I'm sorry. I should have said please. You know, it's not safe for you to be alone out here. Nor you. Why haven't you come with others? Why so late in the day? Don't women come to the wells in the cool of the morning? Yeah, well, none of them will be seen with me, so I have to come at noon, in the heat, as you have so kindly reminded me. Why won't they be seen with you? Long story. I'd still like a drink of water, if you can spare it. Amazing what a parched throat will do. Aren't I unclean to you? Won't you be defiled by this vessel? Maybe some of my people say that about your women, but I don't. Yeah? And what do you say? I say if you knew who I am, you'd be asking me for a drink. Really? And I would give you living water. Would? Except that you have nothing to draw water with, and this is a deep well. Besides, what do you need from me if you have your own supply of living water? Long story. But Jewish water is better than Samaritan water, hmm? That's not what I said. Are you a better man than our ancestor Jacob, who dug this well? Your water is better than his? I know Jacob. And everyone who drinks this water will thirst again. But whoever drinks the water that I give him will never be thirsty again. Wouldn't that be nice? The water I give will become in a person a spring of water welling up to eternal life. Really? Yes, really. Prove it. First, go and call your husband and come back. I will show you both. I don't have a husband. You are right. You've had 5 husbands. And the man you're living with now is not your husband. Oh, I see. You're a prophet. You're here to preach at me. No. Usually the one good thing about coming here alone is I can escape being condemned. I'm not here to condemn you. I've made mistakes. Too many. But it's men like you who have made it impossible for me to do anything about it. How? Our ancestors worshipped on this mountain. But you Jews insist Jerusalem is the only place for true worship. They say that because the temple is there. Yeah, exactly where we're not allowed. I'm here to break those barriers. And the time is coming when neither on this mountain nor in Jerusalem will you worship the Father.
Where am I supposed to go when I need God? I've never received anything from God, but I couldn't thank him even if I did. Anywhere. God is spirit. And the time is coming and is now here. That it won't matter where you worship, but only that you do it in spirit and truth. Heart and mind, that is the kind of worshiper he's looking for. It won't matter where you're from or what you've done. Do you believe what I'm telling you? Until the Messiah comes and explains everything and sorts this mess out, including me, I don't trust in anyone. You're wrong when you say that you've never received anything from God. This Messiah you speak of, I am he. The first one was named Ramin. You were a woman of purity who was excited to be married. But he wasn't a good man. He hurt you. And it made you question marriage and even the practice of your faith. Stop it. The second was Farzad. On your wedding night, his skin smelled like oranges. And to this day, every time you pass by the oranges in the market, you feel guilty for leaving him. Because he was the only truly godly man you've been with. But you felt unworthy. Why are you doing this? I have not revealed myself to the public as the Messiah. You are the first. It would be good if you believed me. You picked the wrong person. I came to Samaria just to meet you. Do you think it's an accident that I'm here in the middle of the day? I am rejected by others. I know. But not by the Messiah. And you know these things. Because you are the Christ. I'm going to tell everyone. I was counting on it. Spirit and truth. Spirit and truth. It won't be all about mountains or temples. Soon, just the heart. You promise? I promise. This man told me everything I've done. Oh, he must be the Christ! Hey, wait! Your water! You forgot your Fancy, a man who told me everything I ever did! Lieve vrienden, wat beteken 'n Jesus wat so sweetryk? Wat so stofryk, wat moeg en uitgeput en dors is vir jou? Vir jou, moe reisiger op hierdie lewenspaaie in hierdie wêreld, vir jou wat stikkend gestap is deur die onregte, deur die verkeerde besluite, deur siekte en dood, wat deur finansiële probleme en deur gebreke verhoudings en mislukte huwelike, deur jou eie en ander se sondes, hierdie pad van hierdie lewe moes stap. Dis vir jou wat so sweet en stofryk, wat die Messias self moeg gestap op hierdie aardse paaie, die lewende water van lafenis kom aanbied. Maar hierdie vrou moes eers iets besef. Voor sy van daardie water kon drink, moes sy besef hoe groot is haar behoefte werklik aan lewende, ewige water.
Want met 'n uitdagende houding het sy die skepper van waterfonteine, van riviere, van see en mere uitgedaag. Met 'n uitdagende houding het sy vir hom gesê dat die tydelike water wat sy drink by die put van Jakob genoegsaam is, dat daar geen manier is wat hy haar iets beters kan bied as wat sy hier het nie. En toe hy haar die behoefte van lewende water voor haar oopmaak, deur haar stikkendheid voor haar bloot te lê, het haar verhouding nog steeds nie verander nie. Profeet, gaan maar terug na jou Joodse tempel toe. Ek sal God maar hier op die heilige berg in Samaria aanbid. Ek sal die dors daagliks kom les hier by die put van Jakob en God aanbid soos ek goeddink. Maar Jesus los haar nie. Hy stel aan haar bekend 'n aanbidding wat dieper is, 'n aanbidding van waarheid en gees, waar sy uiteindelik in daardie aanbidding haar dors vir altyd kon les. Uitkoms vir haar dors sou nie by die daaglikse water by die put van Jakob wees nie. Uitkoms vir haar dors sou nie kom vanuit die formele vorms godsdiens van die Jode of die Samaritane nie. En net so sal ons dors na water, na ewige water, nooit geles kan word in die tydelike fonteine wat hierdie wêreld uitborrel nie. Ons dors kan nie geles word in die middelmatige lewensbestaane wat ons maak uit ons beroepe nie. Ons werklike dors kan nie geles word deur verslawings van drank en dwelms en kos en pornografie en wat ook al nog nie. Ons werklike dors kan nie geles word met ongesonde verhoudings nie. Ons word nie verfris deur die aanbiedinge van hierdie wêreldse bestaan nie. Die op en af loop na hierdie tydelike vrot waterbronne, hoe lekker dit ook al op daardie oomblik mag lyk, sal ons net so vol sweet en stof los, moeg en uitgeput en stikkend soos 'n Samaritaanse vrou. Die hydrering wat jy en ek nodig het, kan nie eers kom van die formele vorms van godsdiens nie. Dit kan nie in kerkgeboue gevind word nie. Dit kan nie in rituele gevind word nie. Ons kleef so maklik aan hierdie vorms godsdiens vas en ons sis onsself daarmee. Nee, lewende water, ewige water sou kom in waarheid en in gees. In die hart van die dorstige siel wat die Messias, die Christus ontdek. En daardie lewende water borrel, dit ontplof in ons lewens, die oomblik wat ons Jesus ontdek vir wie hy is, as ons hom leer ken as die bron van ons lewenswater, as hy ons lewens kom verander, as ons kan reageer op sy begrip van ons lewens en ons situasies, want hy was hier. Hy ken jou uitdagings, hy ken jou lewe, soos hy daar die vrou van Samaria se lewe geken het. Lewende water wat die lewe vir jou en my die moeite werd maak, vind ons in 'n ontmoeting, 'n verhouding, 'n koneksie, wat jy dit ook al wil noem, met Jesus alleen. Lewende water vir die lewensdors van wêreldlinge sou kom in die verwagte een, in die seun van God wat aan 'n kruis hang en uitroep, ek is dors. Lewende water word gevind in Jesus wat op die paaie van hierdie lewe loop en op die mees onwaarskynlikste plekke die dorstiges gaan soek en vind. Ewige, lewende lewenswater word gevind in Jesus wat so sweet en stofryk. Amen. Ons gaan nou na 'n lied luister. En ek vra dat u hierdie lied as 'n gebed uit die eie hart uit aan God sal rig. And then I heard my Savior speaking.
Jesus Christ, my Lord, fill my cup, Lord, I lift it up, Lord, come and quench this thirsting of my soul, bread of heaven, feed me till I want no more, fill my cup, fill it up and make me whole. So my brother, if the things that the world gives you leave hungers that won't pass away, my blessed Lord will come and save you if you kneel to him and humbly pray. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord, come and quench this thirsting of my soul, bread of heaven, ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons lief is. Dat U hierdie paaie van hierdie aarde in die hittige son kom stap het, kom sweet het, kom stof opskop het, sodat daar vir die reisigers wat moeg is van hierdie wêreldse bestaan, wat vol sweet en stof is van die seer kry van hierdie wêreld, ook hoop kan wees in die lewende water wat 'n verhouding met U aan ons bied. Is my gebed in Jesus se naam.